die ikke. Ikke, ikke. En hierdie slag het ek vir julle. Nieuwe pakkie. En hierdie pakkie kom van Minet af by Perskepit Online. Hierdie is een gesamentlike pakkie. So hierin is het dat vir iemand wat saam met my werk ook, maar ons sal dit net een kant sit. En ek het dit die 2 mei bestel, die 4 mei gekry. Vinnig, vinnig. Dit Minet is ons nabij aan my. So, ons het dit hier in. En, maar ek wil jy, jylle moet sien wat dit is, he. En ek het dit hierin, en ek is super opgewonde oor my kruisiesteek. Maar, kom ons doen eers die dat, ons hou die kruisiesteek vir later. Ek wil al lang al een van haar nou probeer, maar ek het nog nie daarby uitgekom, he. Ok, kom ons knip net gaga dit oop. En jy het om omtrent lekker gerip. Kom. Het is amper daar. Oh, en ek raas so lekker. Ok. Hierdie eniekie is nie myne nie. Ek sit hy vast. Hierdie eniekie is... Maar wat? Kijk, stikkie. Nie stikkie. Oké, dit is nie myne nie. Sê dit een kant. Hierdie ene is myne. Myne. Nou, jylle weet, ek het al aan haar cheap range gewerkt, ne? Daai, oliekie ene met die papa hoenderkie. Ja. Maar ek het lekker gewerkt aan, verstaan? So, ja, ek is nie bang om haar cheap range te koop. Ek is nie bang om niks by Minet te koop. Maar, ek het vir my nou nog een gekry, want ek hou so van die print. Ek love die print. Oeh, ek het een rooi dot. Ok, sit hom nou een kant. En dit is die ene wat ek gevat het. Ek het gesien, so my, jy het hom ook gekoop. Ek love dit. Dit is so mooi. Dit is nogal ene wat ek in my kombuis hang. Selfs al het ek hier rooi in my kombuis en my ma het. Ek hou nou ook in haar kombuis sit. Maar ek love dit. Ok. En het julle geweet, dit is een sticker wat jy kry in jou pak, jou sakkie, jou dingetjie, daai. So dit is lekker vir my lakboek. Ek like dit, Minet, ek like dit. Ok. En hier so is dat. Oeh, het is oorals rooi dots. Wel, ons gaan hulle nou vang. Seker maar een sakkie wat opgegaan het. Is hier so erg, he? Hier is een paar. Ons gaan nou kyk. Waar is die skuldige sakkie? Ok. Ons allemaal weet, hot cheap range is nie die sachte velvet canvas nie. Maar dit is ook nie een harde canvas nie, verstaan. Is nie bad nie. Kijk daar. Denk jylle nie, dit is mooi nie. Ek love die vrou se kunswerke. En nou kan ek jou naam onthou nie. Ek het net nou haar naam gehad. Ek beloof jylle. Maar ok. Hierdie is hier so staan 43 by 33. Nou dit is die hele canvas, ne? Sy sê dit ook op die website, ne? Dat die pasting area is kleiner. Die pasting is, hierdie ene is 24.7 cm by... Net lekker plat hee, dat ek hier vir julle hier so verkeerd sê nie. amper 35 cm. So, dit is fijn.
Hij lijkt nog steeds voor mij mooi. Ik denk het gaan baie mooi lijken. Hij is 33 kleren in die prenten. Kom, wij zien jullie die prentje. Hierzo is 33 kleren in. Kan jullie dit denk? Want wat zien ons? Rooi, groen, blauw, grijs, witterige kleren. Oeh, kijk wat ze die rooi daar. Zien jullie? Hij hou van mij. Oké. Okay. Kom eens kijken, gaga. Haar. Haar symbole is vir my baie duidelik. Dis die print is donker, maar ek bedoel die agtergrond is donker, verstaan julle? Maar ek kan nog steeds die swart symbole hier op sien. Soos wat ek hier so sit. En julle weet, ek kan nie lekker sien nie. So ek sal definitief met 'n light pad werk, maar dis ek. Maar jy kan die symbole sien as jy nie 'n light pad het nie. Of nie met 'n light pad werk nie, kan jy nog steeds die ene doen. Kan nou vir julle probeer wys, julle weet mos. My rekenaar. My kamera wil nie so lekker fokus as ek vir julle probeer naby wys nie. OK. As jy die bubbles uit, kom ons kyk of ek vir julle kan die print wys. Ek hoop hy fokus nou, want ek kan nie sien of hy fokus nie. Maar julle weet, sy die sirkeltjies om. Weet, daar is mense wat nie van die sirkeltjies hou nie, maar ek worry nie. Ek werk met sirkeltjies of sonder sirkeltjies. Ek dink die sirkeltjies is lekker vir iemand wat dalk nog nie so lank dat nie. Né? Ja. Oké, okay. En haar symbole is als van alfabet tot letters tot snaakse symbole tot you name it. Maar hierso lyk nie vir my na symbole wat ek sal met mekaar verwar nie. Verstaan? Ja, nee. Hierso is definitief vir my symbole wat dieselfde lyk het. Oké. Okay. Oh, ik heb nog 33 kleren in. Wauw, ik hou daarvan. I like it. Maar dit is een papiertje. Wat is hier? MTT. Oké. Okay. Dit is ons nou, ons weet ons maar net het begin as MTT Diamond Paintings. Of ek het al herken as MTT Diamond Paintings. Customized Diamond Paintings, paint by numbers, cross stitch and puzzles. Ek wil so graag vir my custom cross stitch laat maak, een of ander tyd. Selected trending products. O, dit is perskapit nou weer. Diamond paintings, paint by numbers, quilling, puzzles, craft resin, candle making, soap making, marbling, casting and mosaic. Oh my word, ek het nie geweet jy het ook candle making en soap making goed he. En dit is alles goed wat ek so graag wil doen. Ek sê julle, ek moet of jy later wen of 'n baie ryk man kry. Dat ek kan met die huis met al die goede reike gaan werk. Ok, kom eens kyk ons toolkit. Ons kry die swart plastic tweezers. Hulle is nie van die sterkste wat hy is, maar hulle doen nie ding. Ons kry a pink squishy met a pink pen met a is dit 'n 3 pleiser. Ek dink so. Ek weet jy julle weet hoe is ek en maatie pleisers in al die tyd het ek nog nooit verander. OK. En ons kry lekker sakkies. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 sakkies. En 2 groot stukke wax van hierdie groot blokke en ons wit skingbordjie. Alles wat jy nodig het om dadelijk te kan begin dat. Jou dat te koop te kry en te begin dat. Niks meer is dit nodig. Ons is net bederf. Ons het baie meer is dit. Ok. Kom ons haal gaga ons dat hier weg. En dan kyk ons gaga sien hier. So is my rooi wil ontsnap sien julle. Ek wil hier wees.
Maar het is ook, oei, ik zie deze pink en een groen ook. Een lelijke groen. Ik heb zeker niet deel van mij nemen. Oké, even kijken, gegaan. Hij zit gelukkig allemaal daar niet. En die gom vast. Zo, die aan er niet af. Ja, dat die gom vast, ik kan eerst daar zetten. Eens kijken. Ik die kleren zomaar niet zoveel uit pak. Ik denk dat ik moet het ook hier achterop doen. Niet zoveel. Zodat je lekker die kleren ziet. Want die is baie mooie kleren in. En dan kijk of sommige van ons hier rooi kan krijgen. Gaan dan nou al die los dots opdeel. O, dit is die mooiste kleren. Ik denk dat jullie ook een beetje nader brengen. Dat jullie die mooie kleren kan zien. Ik heb nog in mijn rode rooie gekry wat hier zo bezig is om Houdini te spelen. Nie. Jullie kan niet denken dat al die kleren in die print moet in. Nie. Kan jullie dit denken? Kijk niet al daar. Kijk, dat is ons eerste hoop. Kijk, gaan jullie nou eerst hier zitten. En die soos. O, kijk hier mooi blauw. Dit is seker daar in die achtergrond. En daar. Oké, okay. Nou waar kom die rooi uit? Want dit is een rooi. Is dit hierdie ene? Nee. Hierdie ene is... Nee, hy is nie op nie. Want ek kan denk dat die rooi moet inkom. Is dit die ene? Nee. Au. Dat ook die ene nie. Oké, jylle, ek sal net nou kyk. Ons gaan ek na jylle tyd moos hier so. Want ek hou van die rooi. Ek kan nou die sakje, is dit hierdie ene, hierdie is oranje. Ja. En al die sakjes is moos hier so. 33. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 30, 32, 33. Ja, oké. Okay. Ek sal later vir hulle soek. Ek gaan nou nie hele tyd boos, ek gaan alles net so hierboop sit. Oh, ek weet, moet die rooi dalkie eers hier wees, maar hier is so baie, dit moet hier wees. Ja. Oké, okay. So dit is my mooi print, wat ek baie van hou. Sit net al, maar net so goeie so. Oké. Okay. En dan sit ons so mooi in die een kant, dat my dots nie verloor het. Oké. Okay. En dan, gaan ek julle nou eers weer opbring. Oeps. Oké, okay, hier is een beetje hoer is. En dan, dat is mijn kruisie steek. Ik zie veel, ik is super opgewonden, want ik heb nog nooit een meneer kruisie steek. En hier is niet, en dan moet je een andere winkel gaan krijgen. Want, kijk daar, kijk mijn prinkie. Sien julle is diezelfde vrouwtje wat die ander ding, die my dot. Wat is die? Help my bietjie. Kijk die naam, miskien is die naam hier binnen. Jy is ek, jy kan dink nie. Ok, so hier is soos wat moet ek sê, custom kruisie steek. Kijk, kom ons kyk wat kry ons hier in. Hier is seker soos een inventory sheet. Ek het geen idee nie, want dit is in China. Sien julle? Is in China. Ek weet nie wat daar staan nie. Ok, ons het dit. Dan, dit is ons mooi garing, so dat ons nou gaan kyk.
Oh, okay, so hulle sin kom nie klaar op die palette nie. Jy kry jou palette by. En dan kan jy dit self hier op. Vas maak jy nie weet, soos het my Joy Sunday altyd, wat jy die palette het, en dan is die garing so mooi op jou. So nou kan jy dit self doen. Of, ek neem aan, allemaal hou seker daarvan om het hier op te sit. Baie mense sit moes op hulle bobbins of wat ook al. So nou jy jou eie kies of jy wil of nie. Dit is nice. Dit is karton, maar die, dit is gewoon een ander karton is. Ok, so is dit. Dan het ons toolkit. Ek hou van ons toolkit. Dit is nice. Ons kry, ek het nog nooit gesien dat mens dit kry nie. Een pik, jy weet die, jy foutkie maker. So, allemaal wat naaldwerk doen, ken dit. Allemaal het al een of ander tyd gebruik. En maak jy jou foute recht om jy. Ok. En dan het jy jy help my mik. Een threader, wat noem is dit in Afrikaans? Jy het die kleiner kant vir die dunner naald, so ooglees moes kleiner, en dan een groter ene, hulle werk baie lekker, hoor. En dan, het jy jou fluff balletjie met 3 naalde. Ek weet nie of julle die 3 naalde gaan kan sien nie, maar daar is 3 van hulle. Ok, en, hulle is nie allemaal die selfde grootte nie, is hulle nie. Kijk jy, so nie, hier is eniekie wat lekker stomp is, ek hou nog als van die stomp is. Dan is hier eniekie wat lekker was, of hy bietjie skerper is, en dan hier een is nog skerper. Maar, naalde is altyd, en dan een vinger, hoekie dingetjie, wat jy om jou vinger sit, en as jy jou naald indruk, dan druk hy hier op te maak in jou vingerserie. En hy kan stel. So dit is baie nice. Is a baie nice toolkit. Dan, oh, wacht, hier is nog iets in. Oh, hier stond een skerkie in. Julle? Oh, wow. Cool. Ek hou hiervan. Hy, dit is baie oulik, meneer. Jynne, dit is ook die complete kit. Jy koop om, en ga met vakantie, wat net dit saam. Sien, dit is een, oh, dit is kijkie. Eens kijk. Ok, hy is kijk. Hy doe nie ding. Dit is nice. Het, en het een lekker skerp pinkie, om die garinkies lekker nabij af te knip. Ok, nice. Dan, ek hou van hierdie sakkies, waar in die kruisiesteke kom. Hulle, ek hou my goed hier in. Dit is, lekker sterk sakkies. Ok, dan, is dit, wat is een boek? Ok, create a classic Test Art Origin. Ok. Dit is een 50 by 60. Wow, ok. En dan hier jou boek. Moet jou patroon in, vir as jy daar ook iets nie duidelik hier kan sien nie. Dan kan jy hier opkyk. En hier achterop het jy jou kleren en jou symbool en hier is 33 kleren in. Ek sê julle, dit gaan my verstand elke keer, maar dit vat my kop, want ek kan nie 33 kleren daar sien nie, dit sikker goed vat my kop, ek sê julle. Ok, en dis dit, is dit die in is, en hy werk als met volsteke, want hulle sê nie vir een mens iets anders te nie. So, ons neem alles als volsteke. Ok, kom ons kyk ons canvas.
Oké, ons canvas is niet omgekapt, nee. Hij heeft lekker brede randen, so hij zal lekker in jou hoop in. Ik kan het niet onthouden. Of hierdie een 14, ek denk hierdie is een 14 count. As ek reg onthou, dit staan op die website. Ek seker af van dis een 14 count, as ek reg onthou. Maar sien, hy is ook amper soos een diamond painting. Hy het ook die thumbnail, en dan het jy al jou symbole hierso, met jou DMC code is, en hier onder aan het sy vir Entity Diamond Painting, maar sy het hier vir Perskebit nie. Maar ek het hier by Perskebit bestel, hoor. Ok, kom ons kyk gauw hoe is sy symbole geprint. Hy lyk asof hy baie lekker gaan werk, ne? Hy het nie heavy confetti gedeeltes nie. Oral wat jy gaan lekker jou garing kan, kom ons kyk of ek kan nader, stel, jy kan lekker loop met jou kleur. Ek kan nie wacht om dit te doen nie. En sy symbole is baie mooi binnen in die blokkie geprint. Verstaan, het bloei nie oor in die ander blokkie, so te kan sien nie. En hier so is nie symbole wat baie dieselfde lyk wat by mekaar is nie. Verstaan julle? Nee, ek dink hy gaan baie lekker werk. Selfs hierso waar het meer besig is, ne, dink ek nog steeds, ek ons maak so. Ga jy nog steeds lekker kan loop met jou garing. Moet kyk, as ek soveel wys. Sien, hy is besig, maar daar is nog steeds genoeg van een symbool. Dis nie eniekie en dan nog aan die eniekie in het. Ok, baie nice. En dit is nie een baie harde canvas nie. Die materiaal is lekker. Hy is nie, ek het al baie harder gehad. Hierdie is nie hard nie, hoor. Very nice. Oh, ek kan nie wacht om het te doen nie. Ok, kom ons kyk gauw ons garing. Oh, is pretty kleren. Oh, kyk hierdie rooi. Kaie rooi, sien jy nou? Wow. Ek het my rooi te bykie losgekom. Hoe sit met my nie rooi, he? Ok, ons kyk. Oh, jylle hierdie garings is super sag en silky en oh, wow. Hulle voel wow, hulle voel soos ek het nog nie met sikkes gewerkie. Dit voel soos silk, regtig. Dit is super saag. Ok, kom ek ga julle nou weer bykie afbring. Kyk, ons gaan ons kleren. Want hier soos ons nou meer as een van een kleer by partij van hulle. Soos hierdie ene keer, twee. Jylle, dit is mooi. Jylle kan dit miskien nou nie sien nie, maar soos wat ek hier sit, dit lyk asof het blink, die garing. Dit is super, super. Ek love dit. Ok, ek kan nie waag het. Ok, kyk hy mooi blauw. So, ok. En dan het ons hierdie mooi donkerblauw. Hy lyk nou miskien vir julle so swart, maar is dit so navy donkerblauw. En ons twee van hierdies is baie mooi so perserige, bruinerige kleur. En is ons drie van hierdie 842 beige. En is ons een pers, lyk my as dit een van hom, so lichte lilac
pers. Ek probeer nie eers kyk watter het ek baie van. Hierso is ons ligte kleur. Hier is nog ene. Dit is, wat is dit? 762. Is dit soos een ligte grys? Ek sal sê, dit is soos een ligte grys. Het lyk wit, nee, maar dit is nie wit nie. Dit is soos een baie, baie ligte grys, as ek nou so kyk. En ons het 1, 2, 3, 4, 5, 6 van hulle. Okay. Hierdie ene lyk het my, het ons ook een paar van. Ons het julle vas. En 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hy net nou baie soos hy gelyk. Ok, is dit 7. Is hulle allemaal die selfde? Nee, ek dink julle is allemaal die selfde nie. Hier is 3 en 8. 3 en 8. Hier so. 1, 6, 8. 1, 6, 8. 1, 6, 8. Ok, so hier is 4 van 1, 6, 8. Hy is so grys-blauwerige kleur. En dan het ons... Is hy aan die ene? Lampen is daar gelijk. Dan het ons van 3 en 8... wat so donkerder, grijserige, blauwerige kleur is. 3 van hulle. Is julle die selfde? 4, 1, 3, ja. En 4, 1, 3. En 4, 1, 3. Ok, so is het 4 van hulle. Het is so een groenerige, grijserige kleur. Baie mooi. Ok. Dan het ons vir 8 en 7. Nee. O, julle hier goed voel. Heerlijk. Ok, 8 en 7 lyk het my, is het net die ene. Is verskrikkelijk mooi rooi, oranje kleur. Dan het ons hierdie eniekie, is die eniekie wat begin. Besluit het, hy wil nou nie meer deel wees van die pakkie nie. Is nummer 900. Is ook so'n oranjerige kleur. Oranje-rooierige kleur. Ok, ek gaan nou jou sommer net so omdraai. Want ek gaan jou definitief weer in die pakkie inkry nie. Ok. Dan, wat sien is hierdie ene? Oh, is net so'n mooi kleur. Is 666. Is een rooi. Denk net al hierdie kleren op die print. Ek sê julle. Dan, hierdie is 150. Is so wijnrooierige kleur. Is die ander nou allemaal enkels? 414. 414. En 4 en 4. Ok, so hier is 3 van hierdie. Is ook een baie mooi grys-blauwerige kleur. Dan het ons purple. 1, 5, 4, 2 van hulle. Mooi. So wijnpers kleur. Ek weet nie om het goed te beskryf hê. 838, dus 2, dit is een donker bruin, dit is een chocolate bruin. Dan, dit is nog nie die kleur gehad, het lyk hier so nie. 2 van 3861, is so beigerige, pinkerige, vuil pinkerige, beigerige kleur. Ok, dan 355 is ook so donker rooierige kleur. Wat is hierdie 169?
2 van 1, 6, 9. Dat is ook een baie mooi. So, het die aquarige kleur. Hier is ook een baie mooi kleur. Wat is dit? 5, 9, 8. Very pretty. Hierdie is 3042. En ons het hom al gesien. Daar so, so dat is 3 van hulle. Hierdie lyk soos goud. Wow. 832. Hy is so. Sien julle? Hy lyk amper goud. Dis baie mooi. Dan het ons vir 159. Ons hoef vir 159 gehad he. Ek dink jy so nie. Is so ook een lichte pers. Ok, en dan het ons hierdie mooi pink. 961 is baie mooi. Dan het ons hierdie groen. Is nummer 500. Is een mooi groene. En hierdie lyk ook amper soos goud. Nie, ook al wil julle nou aan mekaar vastzet. Oeh, hulle sit nie stickers vast. Ok. 3852. So mosterd type kleur. Dan het ons 2 van hierdie pinke. En dit is 3689. Is een baie mooi lichte pink. Hoi ne. En dan 3861. Ons het al vir hom gehad. Ok, so dat is 3 van hulle. En 3863. Is ook so'n bruinerige kleur. En laaste ene. 436. Is ook so'n bruin. Oh, wow, is dit nie mooi kleure nie? Ek dink dit is stunning kleure. Oh, oh, dit gaan mooi lyk. Ek kan nie wag om aan te begin nie. En die gare, ek sê julle, dit is super sag. Dit is regtig silky. Ek weet nie hoe om dit te beskryf nie. Ek dink ek het al met sulke sagte garing gewerk he. Maar daar is my garings. En my mooi kruisjesteek, ek kan nie wag om hier aan te begin nie. Ek sê julle. So, gaan kyk by Perskepit se kruisjesteeke. Daar is nog 'n hele paar van hierdie vrou se goed wat ek nie sal omgee om te kruisjesteek nie. En ek love die kids wat my net saamstuur. Dit is regtig, ek sit weer al my goed hier in en selfs al werk ek daaraan, werk ek uit die sakkie uit. Dit is net my canvas wat ons nou nie in die sak is terwyl ek daaraan werk, want hy is in my hoop. Maar my boekie en my haring en alles bly in die sak in. So ja, dit is nou weer dit. Daar had ek nou weer een pakkie opgemaak. Ok jylle, baie dankie dat jylle saam met my pakkie opgemaak het. Ja, ga kyk daar by Perskepit. Ek hou van my net so goed. Ek was nog nooit nie tevrede met daar goed nie. So, ek dink dis nou genoeg. Van my kant af. Ja, so. O ja, jylle moet onthou, ek sal links onder die video insit vir dit wat ek het. Nou, of jy net die loop soek nie, jy kan net op die link loop klik. Ja, sien, ek maak die lewe nog vir jylle makkelijk ook. Ek enable jylle op 'n baie makkelijke manier. Ok jylle, jylle moet lekker dat en lekker kraft en lekker kruisies steek. En dan sien ek jylle in die volgende video. Bye-bye.